Volgende op Diepe Waters. Ek kan nie ophou aan Charity dink vandat sy vir Huntingtons getoets het nie. Ja, sy behoort binnekort haar resultate te kry. Jy al besluit wat jy gaan doen. Dink ek het, ja. Ons het baie om oor te gesels. Ons gaan ons môre gesels. Ja, nee, dis reg. As jy eintlik net upset omdat hy nou iets doen wat jou glad nie involve nie. Hy begin 'n besigheid sonder jou. Jy verstaan obviously niks nie. Sê vir my, jou man, het hy ook so besigheidsbrein soos jy gehad of was hy meer in konstruksie? Hy was 'n konstruksieman. Dis eienaardig gepas dat hy op 'n konstruksieterrein dood is. Gaan vir hom wen. Is dit hier in sy kop? Dis waar hy hom wen. Dan was swak op daai. Ek en jy is uitmekaar uit en jy moet 'n ander blyplek kry. As jy dink jy kan maar die huis uitskop, dink weer. Jou ma gaan nog bly wees die Viljoen 5 staan wanneer haar brand flop en sy by my deur staan en huil. Jovan, jy moet die verkoop. Ja, jy sal 'n fortuin maak. Ja, in daai geval ons ek nou my bestelling. My hokkie, ek kan dit nie verkoop nie, okay. Hoekom nie? Was hy ook vermoor? Deur 'n ontevrede werker. Uit verdwyn. Hulle het hom nooit gevang nie. So Joanna het nooit geregtigheid gekry nie. Ek het gewonder of jy nie dalk die sous met die res van die wêreld wil deel nie. Jy kan dit bemark en dit verkoop. Verkoop. Mense sal mal wees daaroor. Koop nie val vir ma's en nonsens. Oor hoe 'n mens sag op jouself moet wees nie. Sy weet net so goed soos ek, dis nie dit werk nie. So was Richard die kok in julle huis dan? Richard?